gebed hoef jy hard te wees om die aandag van God te trek nie. Gebed hoef nie hard te wees om 'n verandering teweeg te bring nie. Gebed hoef nie dramaties te wees om verhoor te word nie. Wanneer Jesus vir sy disippels leer om te bid, dan gee hy hulle die Onse Vader. Die Onse Vader is 'n uniform. Net so skoolkinders op skool 'n uniform gegee word, sodat hulle gelyk moet wees, sodat hulle eeners moet lyk, sodat die een nie by die ander een afsteek nie. Net so gee God aan ons 'n gebed as uniform, sodat ons al weet, gebed is nooit om te vertoon of te presteer of om beter as iemand anders na die troonkamer van God te kom nie. Maar gebed moet net opreg wees, dan sal God dit verhoor. Kom ons bid dat die Here hierdie coronavirus uit ons samelewing sal verwyder. Totsiens.